Goeiemôre, dis Laurentia de Kok wat praat en ek lees vir ons vanoggend stuk uit Psalm 116. Ek het die Here lief, want hy antwoord my smeekgebed. Nou dit is regtig my gebed vir jou ook vanoggend, dat wanneer jy vir God bid, dat die Here jou sal hoor en dat hy jou smeekgebede sal beantwoord en dat hy jou sal hoor. Vers 2, omdat hy na my geluister het, sal ek hom aanroep solank ek lewe. Nou ek wil hê jy moet weet, God hoor jou, God luister vir jou. Hy weet presies waar jy nou is, waarmee jy besig is, wat vir jou belangrik is en wat nie vir jou belangrik is nie. En hy luister vir jou. Dis baie belangrik dat ons moet weet God luister vir ons, maar baie van ons is geneig om verskriklik baie dinge vir die Here te vertel, hoe ons voel, hoe ons dink, maar ons luister nie altyd na hom nie. So my gebed vir jou is dat jy sal begin om te luister ook wanneer God met jou praat. Jy sal God se gedagtes in jou gedagtes hoor. En dit sal lynreg wees met die woord van God. Dit sal met vrede gepaard gaan, daai vrede wat alle verstand te bowe gaan, wat oor jou wag sal hou en die Here sal vir jou elke tree van jou pad wys. Hy sê, bande van die dood het my omring, angs van die doderyk het my oorval. Ek dink dis nog 'n gevoel wat baie mense die afgelope tyd al beleef het, waar mense angstig begin raak het vir die dood, bang geraak het om dood te gaan. Veral nou met die COVID-19 en mense is nie seker of 'n mens se liggaam sterk genoeg gaan wees om hierdie virus te kan veg nie. Maar die Here sê hy's by jou, hy's elke tree van die pad saam met jou, hy los jou nie alleen nie en hy loop saam met jou elke tree van die pad. Hy sê dan, vrees en verdriet het my oorweldig. Nou dit is ook 'n gevoel wat baie mense beleef, is dat, en ek sien nou maar op Facebook en oral, hoeveel mense eintlik al in hierdie tyd gesterf het, en nie eers van COVID-19 nie, maar van verskillende goed wat mense doodgaan. My hart gaan so uit na al die mense wat ook kinders in hierdie tyd al verloor het, en ek bid regtig dat God vir jou sal vertroos, en dat jy 'n ewigheidsperspektief sal behou, en dat jy sal weet, daai kindjie of daai persoon vir wie jy lief is, die ouer of 'n geliefde persoon, dat jy sal onthou dat ons 'n ewigheidsperspektief het. Daai persoon is nie dood vir dood nie. Dit wat was, dit wat julle saam gehad het, het julle vir altyd. Dit wat is, jy kan in jou verbeelding of met jou geestelike oë daai persoon nog steeds by jou sien. Jy kan vir die persoon 'n kersie aansteek, jy kan 'n ballon laat gaan, 'n boom laat plant, briefies skryf, fotoalbum maak, collage maak van die persoon, en sou gewees het is ook nie weg nie. Mens kan altyd praat en sê dat as die persoon hier sou gewees het, sou hulle dit gedink het, sou hulle dit gevoel het, sou hulle dit gesê het. So is baie belangrik dat ons geliefdes lewendig kan hou in ons gedagtes en in ons harte en ons gesprekke oor daai persoon. Daai persoon het jou net vooruit gegaan en daarom kan jy jou hartseer en jou verdriet en alles wat vir jou sleg is, kan jy vir die Here gee en die Here vertrou vir genesing van jou sielsmens, dit wat jy dink, doen en voel. Want onthou, as ons in ons sielsmens nie gesond is nie, dan affekteer dit ons liggaam en ons liggame kan siek word. So ek bid regtig dat die Heilige Gees, wat ons gesê het nou al, ons terapeut is, dat die Heilige Gees sal kom en jou sal kom bedien, sodat jy in jou sielsmens en in jou liggaamsmens gesond sal word. En hy sê, toe roep ek die Here se naam aan. En dit is so belangrik om God se naam te roep, want God se naam is die hoogste verwysing bo alle verwysings. Die oomblik wat jy Jesus se naam aanroep, dan verander dinge vir jou in jou lewe. So kom ons roep hom op sy naam. Here, red my tog. Die Here is genadig en hy is regverdig en ons God bewys barmhartigheid. So hier sê die skrywer hier, hy weet dat as hy God gaan aanroep in sy uur van benoudheid, dan sal die Here hom genadig wees, die Here sal regverdig wees en die Here sal barmhartig wees. En ek bid dit dat jy ook dit sal beleef, dat jy sal beleef hoe God jou uit daai put van depressie of angs of benoudheid of hartseer of waar jy verliese ervaar het of waar jy bang of benoud is, enige gevoel wat jy beleef, sien in jou geestesoog hoe die Here sy hand uitstrek en jou uittrek uit daai gat of daai put wat maak dat jy nie kan vorentoe gaan nie, want God beskerm die eenvoudiges. Hy was in nood, maar hy het my gered.
So wanneer jy in nood verkeer, dan kom die Here en hy red jou, hy trek jou uit jou omstandighede. Nou kan ek weer gerus wees, want die Here was vir my goed. Dis wat die psalmdigter vir ons hier skryf, en dit verklaar ek dan nou ook oor jou lewe, dat jy in hierdie tyd God se goedheid sal beleef, dat jy sy barmhartigheid sal beleef, dat jy sy liefde en vrede en guns oor jou lewe sal beleef. U het my van die dood gered, my oë van trane bevry, my voete van struikeling weerhou. Dis 'n belofte wat ek vir jou oor jou spreek, dat die Here jou trane sal kom afdroog, dat die Here vir jou sal goed wees, dat hy jou sal beskerm, en dat hy jou sal kom vou om sy vleuels van beskerming, soos wat sy Abba Vader arm so om jou kom vou, jou optel en op sy skoot neersit en jou vasdruk teen sy bors, dat jy sy hartklop vir jou sal hoor. Sien dit in die gees, sien hoe doen die Here dit vir jou. En daarom wandel ek voor die Here in die land van die lewendes. En dit verklaar ek oor jou. Ek verklaar oor jou dat jy 'n baie lang gesonde lewe op aarde sal hê. En dan sê hy, want in my angs het ek uitgeroep, die dood van sy getroue dienaar is kosbaar vir die Here. So wat die Here sê is jy is vir hom kosbaar. En as jy te sterwe sal kom, of as jou geliefdes te sterwe sal kom, dan kom die Here en hy kom haal daai persoon self en vat hom na die troonkamer toe en het tyd saam met hom. Hy sê, ek sal 'n dankoffer aan u bring en die naam van die Here aanroep. So wanneer dinge vir jou te veel raak, wanneer jy voel jy kan nie meer nie, jy weet nie meer wat om te kan doen nie, roep net sy naam aan, want sy naam is die naam bo alle vername. As jy net gaan dink, as jy byvoorbeeld na 'n dokter toe moet gaan en 'n dokter moet gaan sien, kom ons sê 'n spesialis, dan het jy eintlik 'n verwysing nodig van jou huisdokter om jou te verwys na daai spesialis toe. En dit is presies dieselfde hoe dit werk in die geestesrealm. Die naam bo alle name, jou grootste verwysende naam, is die naam van Jesus. So ek nooi jou aan om te alle tye sy naam aan te roep. En ek verklaar daarom Jehovah Rapha, die God wat genees oor jou lewe, Jehovah Jireh, die God wat ryklik voorsien in elke een van jou omstandighede en jou behoeftes, en Adonai, jou meester, wat vir jou die krag sal gee, die kennis en die wysheid en die insig. En ek verklaar ook Jehovah Shalom, die God van vrede, wat jy in jou lewe sal beleef. En hierdie boodskap stuur ek vir jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Geseënde dag. Totsiens.